bietjie gestop en gedink wat die effek van jou shower gel of lyfseep op jou vel het. Die mees belangrikste rol van die vel is om alles wat onder jou vel is te beskerm van die buitewereld deur as 'n hinderlaag of 'n beskermingslaagie op te tree. Jou vel se acid mantle is die eerste laagie van verdediging om skadelike bakterieë te weerhou daarvan om deur die vel binne in die liggaam te kom. Die pH van die acid mantle is tussen 4.5 en 6 op die pH skaal. Nou net om julle te herinner, die pH skaal hardloop van 0 tot by 14, waar 7 neutraal is en alles onder 7 suur en alles bo 7 alkalies is. So, hoe nader ons aan 0 beweeg, hoe meer suur en hoe nader aan 14, hoe meer alkalies. Nou, ons vel se optimale pH is dus meer aan die suurkant. Nog iets wat ek wil hê julle in gedagte moet hou, is dat 1 pH eenheid 'n 10-voudige verskil tussen suur en alkalies verteenwoordig. Julle daar bly oor 1000 spesies bakterieë op jou vel. Goeies en slegtes. En die goeie bakterieë help om die slegte bakterieë af te veg. Slegte bakterieë doen gewoonlik nie goed in 'n pH onder 7 nie. So ons moet baie bewus wees daarvan om nie ons velle se pH alkalies te maak nie, want anders maak jy jou goeie bakterieë dood en jou vel meer geneig tot ongesonde velkondisies. Nou meeste produkte wat skuim, gebruik 'n bestanddeel met die naam van sodium lauryl sulfate. Afgekort sal dit wees SLS of SLES. En dit is wat hulle gebruik om borrels te maak. Nou, sodium lauryl sulfate is goedkoop en baie effektief. Dink byvoorbeeld aan skottelgoedwasseep of seep om engines te degrease. Die skrikwekkende ding is dat jy sodium lauryl sulfate ook kry in baie kosmetiese produkte, soos bubble bath, shampoo en shower gels. Die pH van SLS is tussen 9 en 10, wat heeltemal te alkalies is vir ons velle om gesond te wees. Seep aan die ander kant bevat nie SLS nie, maar die pH van meeste lyfseep is ook tussen 9 en 10. Dit kan nogal 'n interessante oefening wees om die pH van jou huishoudelike produkte te toets met 'n lakmoespapier en dan die pH te vergelyk met jou lyfsorgprodukte. Ongelukkig is lakmoespapier nie 100% akkuraat as dit kom by kosmetiese produkte nie, want baie produkte gebruik acid buffers wat die ware pH van 'n produk wegsteek. Dit is maar nog steeds 'n prettige oefening en sal jou soms nogals verbaas. So, watter advies kan ek vir julle gee? Kyk uit vir SLS en SLES bestanddele op die bestanddele lysie van jou kosmetiese produkte en probeer so ver moontlik om dit te vermy. Daar word 'n groter kans te wees dat as jy professionele velsorgprodukte koop, byvoorbeeld in 'n skoonheidssalon, jy 'n produk sal kry met 'n neutrale pH. Klapperolie is ook 'n baie goeie alternatief om te gebruik as 'n skuimmiddel. So produkte wat dit bevat, het definitief nie SLS of SLES in nie en dit behoort 'n baie goeie opsie te wees. Julle en dan altyd is dit vreeslik belangrik om 'n lekker omega-ryk lyfroom aan te smeer na jou bad of stort om al die vog en goedheid binne in jou vel te hou. Thank you.